Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 344 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is besig nou met afdeling nommer 344, die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode number 344, hoofstuk 26, die digters, the poets, Surah 26, Surah Ash-Shu'ara. Afdeling 8 van hoofstuk nommer 26. Die geskiedenis van Saleh. Thamud het die boodskappers verloon. Toe hulle broer Saleh aan hulle gesê het, sal julle dan nie teen die kwaad waak nie? Waarlik, ek is 'n getroue boodskapper vir julle. Wees bewus van Allah en gehoorsaam my. En ek vra julle geen beloning daarvoor nie. My loon is slegs by die Heer van die wêrelde. Sal julle dan veilig gelaat word in wat hier is, in tuine en fonteine en koringvelde en dadelpalms vol pragtige blomskedes. En met knaphandigheid hol julle huise in die berge uit. Wees bewus van Allah en gehoorsaam my, en gehoorsaam nie die bevel van die werkwisters nie, wat onheil op die aarde saai en hulself nie verbeter nie. Hulle het gesê, u is betower. U is slegs 'n sterfling soos ons. Bring ons dan 'n teken indien u opreg is. Hy het gesê, hier is 'n kameleon, 'n camel. Sy het haar beurt om te drink en julle het julle beurt om te drink op 'n vasgestelde tyd. En doen haar geen kwaad aan nie, anders sal die straf van 'n smartlike dag julle aanhaal. Maar hulle het haar kniesening afgekap en daarna het hulle spyt gehad. Maar die straf het hulle aangehaal, voorwaar daarin is 'n teken, maar die meeste van hulle glo nie. En waarlik, U Heer is die Magtige, die Genadige. 345. Join me in the next episode, which is episode number 345 van die Heilige Koran. Lekker bly, alhamdulillahi rabbil alameen, ameen ya rabbil alameen.